Die meting van organisatoriese kultuur help besighede om werknemers se persepsies, waardes en algehele werkplekdinamika te verstaan. Verskeie gereedskap en raamwerke kan gebruik word om kulturele sterkte en effektiwiteit te bepaal. Werknemeropnames en terugvoerinstrumente bied insigte in werkplekwaardes en gedrag. Waarneming van werkplekinteraksies help om die praktiese toepassing van kulturele waardes te bepaal. Organisasiekultuuraudits identifiseer gapings tussen verklaarde waardes en werklike werknemerervarings. Uittrede onderhoude onthul kulturele kwessies wat kan bydra tot werknemersontevredenheid. Kultuurmetingsraamwerke soos die Denison organisatoriese kultuurmodel bied gestruktureerde analise. Sleutelprestasieaanwysers, KPI's, soos omsetsyfers en betrokkenheidstellings kan kulturele gesondheid weerspieël. Die meting van organisasiekultuur is noodsaaklik om ingeligte verbeterings aan te bring en te verseker dat dit ooreenstem met maatskappydoelwitte. Gereelde assessering stel leiers in staat om kulturele gapings aan te spreek en die doeltreffendheid van die werkplek te verbeter.